Ek het vanmôre 'n verlange na die huis van die lewende God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Psalm 84. Hoe lieflik is u woninge, o Yahweh van die leerskare. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van Yahweh. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God, Elohim. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaalkie 'n nes vir haar. Waar sy haar kleintjies kan neerlê, naamlik u altare, Yahweh, van die leerskare, my koning en my Elohim. Geseend is hulle wat woon in u huis, hulle wat u prys gedurig deur. Geseend is die mens wie se sterkte in u huis is, en wie se hart die gebaande wees. As hulle deur die droë land trek, maak hulle tot 'n fonteinland, ook oordek die vroeë reën hulle met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag en elkeen van hulle sal verskyn voor Elohim, die God van Sion. Yahweh, Elohim van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o Elohim van Jakob. O Elohim, ons skuld. Kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde. Want 'n dag in u voorhoewe is beter as 1000. En ek wil liewer by die drempel staan in die huis van Elohim, as om te woon in die tente van die goddelose. Want Yahweh, ons Elohim, is 'n son en 'n skild. En Yahweh sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Yahweh, van die leerskare, geseend is u op die mens wat op u vertrou.